Goedemiddag Randfontein, dit is Maritza van die Randfontein Herald. Vandaag praat ons met Tannie Betty de Pree. Tannie, vertel my bietjie oor Tannie self en wat Tannie se planne nou op die oomblik gaan wees. Maritza, ek is op pad, Paternoster toe, Weskaap na my dogter Wanda en Willem, my skoonseun. En nou, die huis is verkoop en ek en Bebby, my klein bietjie Niesie gaan af na hulle toe. Hulle gaan ons nou versorg. En wat gaan Tannie die meeste mis van Randfontein? En ek sê liefde en groet aan beste mense aan allemaal wat my gehelp het en by gestaan het, terwyl ek het nodig gehad het. En Randfontein sal my plek wees waar ek graag wou gaan rus het. En sê vir my Tannie, as Tannie een naam vir Tannie self sal wil gee in Randfontein, wat sal het wees? Ek sê, hoe weet die danse? Baie, baie dankie Tannie, hoor.